Ek is besig om met jou te gesels oor hierdie reeks Kom oor jouself. En vandag wil ek met jou gesels oor die gedagte laat die wrok vaar. Nou voordat ek gaan begin met my boodskap, gaan ek vir jou 'n kort videoetjie speel. En ek dink hierdie video is die beste manier wat ek my boodskap in 4 minute kan opsom. Is julle reg daar agter? Ons het besluit dat ons wil ontslaa raak van ons pyn, ons bitterheid, ons wrokke, die haat en die onvergewensgesindheid in ons lewens. Jy kan maar amen sê. Dankie dat jy net maak asof jy wil. Ek sê, ons het besluit dat ons van hierdie goed wil ontslaa raak in ons lewens. Iemand het dit een keer so mooi gestel toe hy gesê het dat om met haat en wrokke en hierdie tipe goed in jou hart rond te loop is soos om 'n glas gif te drink en te wag vir die ander persoon om dood te gaan. Hierdie dinge bring meer skade aan jou lewe as wat jy ooit werklik sal kan besef en daarom verwag God van ons om met hierdie goed in ons lewens te deel. God verstaan, hoor mooi wat ek sê, God verstaan dat daar dinge in jou lewe is wat net hy kan herstel. Maar hy verwag van my en jou om te doen wat hy vir ons sê. Ek het dit al 1 miljoen keer gesê, ek gaan dit vandag weer sê. Ons het ongelukkig in die kerkwêreld hierdie sindroom begin ontwikkel wat ons dink dat God met 'n towerstafie staan en net simsalabim en dan is alles reg. Dit werk nie so nie. God het sy deel, maar jy het jou deel. En daarom verwag God van ons om dinge te doen. Ek sê weer, ek weet dat daar goed is wat net God kan regmaak, maar hy verwag van jou om in gehoorsaamheid te doen wat sy woord vir jou beveel om te doen. En dit is om 'n gesindheid van vergifnis te kweek in jou lewe. Ek wil dit vir jou so stel, fake it till you make it. Ek bedoel nie daardeur dat jy 'n fake mens moet wees nie. Wat ek daardeur bedoel, is dat soms moet 'n mens dinge so hanteer, asof alles klaar reg is. Met ander woorde, as jy daai persoon sou raakloop wat jy voel jy oor wil ry met jou kar en dalk reverse nog, dan hanteer jy daai persoon asof jy daai persoon heeltemal vergewe het. En deur so 'n gesindheid te begin te kweek in jou lewe, dan kan jy die Here begin te vertrou om volmaakte vergifnis in jou hart te bewerk. Die Bybel leer ons om genade teenoor ander mense te bewys. Jy het genade ontvang by God en daarom verwag God van jou om genadig te wees teenoor mense. As daar een ding is wat ek in my lewe geleer het, dan is dit dat God is nie naastenby so geïnteresseerd daarin om jou vyande terug te kry soos wat jy is nie. Dit is nie die karakter van die Vader nie. En daarby moet jy ook onthou dat alhoewel jy vyande het, en ons almal het vyande. Jong, julle is daar maar 'n groot klomp mense. Ek het vyande. Ek weet jy glo my nie, maar daar's mense wat nie van my hou nie. Ek weet jy het vyande. Maar onthou ook, jy is ook iemand se vyand. En daarom verwag God van ons om so gesindheid te wil hê van vergifnis.
Nou Paulus skryf hier in 2 Korintiërs 5 vers 15, dan sê hy, omdat ons van die oordeel is, dat as een vir almal gesterf het, hulle dan almal gesterf het, en hy het vir almal gesterwe, sodat die wat lewe nie meer vir hulle self moet lewe nie, maar vir hom wat vir hulle gesterf het en opgewek is. This is the connection that Paul is making here. Jesus died for you, and if you have accepted his forgiveness and grace, then you no longer live for yourself, but for him. You no longer live for yourself. What does this mean? This means that nothing in your life is about you anymore. Nou hierdie ding moet jy nou nie heeltemal weer daai kant toe hardloop nie. Die ding is net ons moet leer om nie so selfgesentreerd te lewe nie. Hulle praat van geregtig in Afrikaans, maar ek like dit nie. Die Engelse woord is net rol lekker van die tong af. Mense is heeltemal te entitled. Kyk bietjie as jy in Checkers stap. Almal verwag dat almal vir hulle moet pad maak. Van julle ook. Nothing in your life is about you anymore. This means that if you have accepted Jesus and if you truly live for him, the pain in your life will no longer be your focus, but Jesus will be. If you really live for Jesus, then your wants and your needs will no longer be your focus, but Jesus will be. If you live for Jesus, you will not expect other people to bring fulfillment to your life, only Jesus. En ek kan nie by hierdie goed alles stil staan nie, maar ek wil vir julle sê, my broeder en suster, daar is soveel gelowiges, dit kommer my wanneer ek na hierdie goed kyk, soveel mense wat sê dat hulle Jesus dien, maar hulle man of hulle vrou is vir hulle belangriker as Christus. En ongelukkig in vandag se wêreld, het kinders belangriker geword as God. Ek sê dit weer, ons leef in 'n era met baie streng kinders en baie gehoorsame ouers. Kinders het vir mense 'n afgod geword. Ek weet nie, ek het dit nie eers in my notas nie, ek weet nie of iemand dit moet hoor dalk vandag nie. Ek is so moeg vir hierdie stories, ek kan nie kerk toe kom nie, my kind kan nie stil sit, wel leer hom maniere. As hy hardloop, dis eenvoudig, sit stil. Probleme opgelos. Nommer 1, hy is uitgeslaan, jy ten minste 'n halfuur van vrede. As God vir jou belangriker is as enige iets in jou lewe, dan sal jou lewe dit wys. Niks kan jou lewe vir jou vervul anders as Christus nie. Ek is ontsettend mal oor my vrou, ek is baie lief vir haar en sy bring my groot vreugde in die lewe, maar sy kan nie my lewe volmaak nie. Sy het nie daai vermoë nie, my jongste seun bly gelukkig nog by ons. Lief vir jou, wat sê nou? Ek is lief vir daai twee manne met alles in my, en as enige iemand aan my vrou of kinders vat, gaan jy met my te doen kry. Ek sê nie ek kan almal plat slaan nie, voordat ek weer hoor ek is 'n fighter. Dis nie wat ek sê nie, maar ek het biker vriende.
Maar my 2 seuns en my vrou sal vir jou vandag vertel, so lief soos wat ek hulle het, is nie een van hulle die senter van my lewe nie. En ek het my seuns groot gemaak met hierdie ding van kleins af. Wat ek vir hulle gesê het, seuns, ek is julle pa op hierdie aarde, maar onthou, julle regte Vader woon in die hemel. Niks kan jou lewe vervul nie, en as jy werklik sê dat jy alles oorgegee het vir Christus, dan moet jou lewe dit wys. En dit sluit in die wrokke, die haat, die onvergewensgesindheid wat jy ronddra. Paulus gaan aan met hierdie gedeelte in vers 19. Hy sê, that is in Christ, God was reconciling the world with himself, not counting their trespasses against them, and entrusting to us the message of reconciliation. Paul teaches us that God has reconciled the world with himself through Christ, which means that God never ever held your sin against you. Psalm, ek kan nou nie onthou waar hy dit sê nie, maar die psalmskrywer sê dit so, hy handel nie met ons volgens ons sonde nie. Met ander woorde, hy werk nie met jou soos wat jy verdien nie. En hy het deur sy seun jou met hom versoen toe jy Jesus aangeneem het, en nou verwag hy dieselfde van jou. Nie een van julle gaan ooit vir my sê dat wanneer jy gaan bid, dan sê die Vader vir jou, onthou jy 2 jaar terug? Enigiemand wat kan sê dat die Vader het al gedoen het? As iemand nou sy hand opsteek, dan weet ek nie wie jou Vader is nie. Daarom het hy ons nie net met homself versoen nie, maar hy het aan ons die woord, ander vertalings praat van die bediening, is dieselfde ding, van versoening of reconciliasie gegee. Hy verwag van ons om mense vry te spreek. Onthou wat ek die laaste 2 boodskappe gesê het, ons kan dit nie vergeet nie. Daar is sekere, baie klein groepie, sekere gevalle, wat jy nie met 'n persoon kan versoen nie. Ek verstaan dit. Baie mense se monde, en ek gebruik hierdie tipe voorbeelde, want dis die land waarin ons lewe. Baie mense se monde sal baie groot wees teenoor 'n boer, wat opstaan en sê, ek kan nie met daai mense vriende wees, na wat hulle kom doen het op my plaas nie. Jy kan maar hier sit met jou godsdienstige stories soos wat jy wil, ek verstaan hoekom hy voel soos wat hy voel. Verwag God van hom om vir daai mense uit te nooi vir 'n braai? Nee. Verwag God van daai boer om met daai mense vriende te wees? Nee. God verwag van hom om hulle te vergewe en vry te spreek. Ek het die vorige keer hierdie voorbeeld gebruik, ek weet ek herhaal myself. Hoe verwag jy van 'n vrou om 'n pa of 'n oupa of 'n oom of 'n boetie of 'n neefie of so iemand te vergewe wie hulle vir jare lank verkrag of gemolesteer of misbruik het? Hoe verwag jy van so 'n vrou om te vergewe en net chommies te wees? Jy kan nie. En God verwag nie dit nie. En onthou wat ek sê, dit is 'n klein gedeeltetjie. Oor die algemeen het ons ontvang die woord en die bediening van versoening. God verwag dit, want hy het dit vir jou gedoen. Wat beteken reconciliasie of versoening? Reconciling is giving forgiveness to someone who does not deserve it. Net soos wat God aan jou vergifnis gegee het, terwyl jy dit nie verdien het nie. Nou ek sê, in hierdie reeks wat ek noem kom oor jouself, dat jy oor jouself moet kom.
En wanneer 'n mens dit sê, dan klink dit so 'n bietjie ongeskik. Ek weet dit. Maar dis hoe sommiges dit moet hoor. Kom oor jouself. Of soos wat die goeie dokter hier op die TV gesê het, stop het. Nou hoe kom jy oor jouself? Ek bedoel, kom ons vra 'n paar logiese vrae hierso. Hoe kom jy oor die feit dat jy 'n pa gehad het wat nooit iets goeds te sê gehad het vir jou nie? Want eerlikwaar, jy het verdien om komplimente by jou pa te kry. Dis wat 'n pa moet doen. OK. Hoe kom jy oor die feit dat jy 'n ma gehad het wat net die heeldag jou gekritiseer het en geloop en skree het? Sulke goed het 'n effek op mense tot vandag toe. Daar is baie mense met wie ek deel in hulle 50s en 60s wat nog sal praat van hoe hard hulle pa met hulle was. Hoe kom jy oor die feit dat jou man of jou vrou jou die heeldag sleg sê of boelie? Hoe kom jy oor 'n vriend wat jou verraai het, of 'n medewerker wie jy in die rug gesteek het, of 'n huweliksmaat wat op jou gekul het? Hoe kom jy oor dit? Want 'n ou kan nie net oor sulke dinge klim nie. En ek wil dit weer vir julle sê, daar's soveel eintlik wat ek wil sê, maar ek bly gefokus, Werner. Weer 'n keer, ons moet besef dat ons net mense is. Ek kan hierdie oorvergeesliking van goed kan ek regtig nie meer hanteer nie, want dit bring meer skade as enige goed. Jy kan loop en afknip met jou vingertjie soveel soos wat jy wil, dit gaan niks in jou hart verander nie. Kan jy, dis hoe gelowiges is, as jy vir hulle vra hoe gaan dit, dan gee hulle hierdie geestelike antwoorde, want daar is mense wat, as jy vir so ou sal sê, ag, so tussen die boom en die bas, dan jy hierdie geestelike mense wat sê, maar wat soek jy daar, broer? Ek voel party daar om te trip en te sê, wat soek jy daar? Kan jy jou indink, hoor mooi wat ek vir jou sê, kan jy jou indink, as Jesus by die blinde man gekom het en vir hom gesê het, wat is fout? En die blinde man sê, niks, ek kan sien. Maar dis hoe ons met God werk. En daarom moet ons besef, hier is goed in ons harte, wat ons moet hanteer. Jy moet leer om oor jouself te kom. Jy moet leer om met hierdie goed te werk. Wat is jou opsies as jy dit nie doen nie? Want jy gaan net voortploeter in dieselfde pad wat jy nou in is. Elkeen van ons het in aanhalingstekens 'n dit in ons lewe. Daai ding wat so 'n diep merk in jou hart gemaak het, dat jy tot vandag toe die letsels daarvan dra. Dis daardie ding wat jou verskriklik seer gemaak het. Nou vir baie van julle is dit baie maklik, want jy weet onmiddellik wat dit is. Vir ander is dit weer 'n versameling van dits. Ek weet daar's nie so 'n woord nie. Want jy is oor en oor en oor seer gemaak deur een of ander persoon, en dit is vir jou moeilik om net aan te gaan, want jy het seer. Dit mag dalk vir jou moeilik wees om oor dit te praat. Dit mag dalk vir jou ongemaklik wees om so 'n boodskap te hoor, want dit sit dalk langs jou. Maar onthou wat ek laasweek vir jou gesê het,
Jy moet dit identifiseer. En jy moet erken dat daar seer gebring is aan jou. Ek wil vir jou iets persoonliks vertel as dit kom by hoe 'n mens dinge hanteer. Ek het ek kan nie onthou nie, 'n paar jaar terug het ek op hierdie video afgekom op YouTube wat hulle gepraat het oor 'n nuwe boek wat vrygestel is. Die boek se naam is The Life-Changing Magic of Tidying Up. En toe ek hierdie boek lees, toe besluit ek dat ek gaan so 'n bietjie vir my vrou hiervan vertel. Ek moet daarom dit eerlik sê, my vrou het baie beter geraak. Jy het. Nee, jy het. Kyk, toe ons net getroud was en jy haar kas oopgemaak het dit gelyk asof iemand ingebreek het en jy het dit gemis. Ek is weer 'n perfeksionis. Al my goed moet so wees. My kas is gepak volgens kleurskemas en alles bymekaar, my hemde hang in kleur, alles in my sy begin nou daar te kom. Jy groei my liefling. Maar ek het haar vertel van hierdie boek en toe sê ek vir haar, hierdie vrou het 'n baie eenvoudige oplossing vir wanneer jy jou kas uitsort. Jy weet mos hoe ons skimp sodat goed moet. Ek het gedog ek skimp want ek kon nie meer in daai kas vaskyk nie. Want dis al baie lank terug. En hierdie vrou het hierdie ding gevra wanneer dit kom by klere. Maak dit jou lewe vreugdevol. Met ander woorde, sy het gesê, jy moet daai t-shirt uithaal, jy moet na hom kyk en sê, maak hierdie ding actually enige verskil in my lewe. Of het ek dit net want ek het dit? As dit geen vreugde bring in jou lewe nie, chuck it. Sy het vir my gelag, net soos wat sy nou doen. En omtrent 2 of 3 weke daarna, toe stap sy daar uit met 2 of 3, ek kan nie onthou nie, swart sakke vol klere. Goedjies wat sy gehad het vandat sy 18 jaar oud is. En toe ek daaraan dink, toe dink ek wat 'n wonderlike manier om na ons eie lewens te kyk. Jy moet begin kyk na die kwessies in jou lewe. En jy moet vir jouself vra, bring hierdie ding vreugde in my lewe. Daai wrok waarmee jy loop, daai kwessie wat in jou lewe is, haal hom uit die kas uit, kyk na hom en vra vir jouself, bring hierdie ding vreugde in my lewe. As dit nie doen nie, chuck it. Daar is sekere mense, hoor wat ek vir jou sê, wat 'n ou na moet kyk en vir jouself moet vra, bring hierdie persoon vreugde in my lewe? Nee, chuck it. Hallo. Jy weet waarvan ek praat. 'n Mens het hierdie mense in jou lewe wat soos bloedseiers is. As hulle by jou weggegaan het met 'n braai, dan voel dit of jy 'n 4 weke vakansie nodig het. Mense wat by jou kom kuier en kla en moan en chuck it. Maar nou moet jy vir jouself begin vra, hierdie wrokke wat jy nou al vir 5 of 10 of 20 30, 40 jaar oral saam met jou trek. Bring dit vreugde in jou lewe. As dit nie doen nie, stop het. Dankie, ek like dit. Ek weet nie of dit nou vir my was om te sê ek moet afsluit, want ek is nog nie klaar nie.
Dis hoekom ek sê, aan die begin met my eerste boodskap het ek gesê dat dis hoekom ons vir die Heilige Gees moet begin vra. Help my om met hierdie goed te deel in my lewe. En luister, ek praat baie ligtelik, want ek weet dis 'n groot onderwerp. Maar ek weet hier's van julle wat met verskriklike goed in julle harte rondloop. En ek mag dalk na jou storie luister en ek mag dalk by myself dink, maar dis stupid, get over it. Maar jy weet wat dit aan jou doen. En daarom moet jy die Heilige Gees vra om jou te help met hierdie goed. Die eerste ding wat ons verkeerd doen in ons lewens, is ons onderdruk dinge. Jy weet presies waarvan ek praat. Daar is dinge wat die heeltyd uit jou uit wil uitklim, maar jy bly hulle onderdruk. Dis soos 'n pressure cooker. En elke keer dan wil hierdie goed uitkom en jy bly dit onderdruk, en veral in ons kultuur, want ons is geleer, 'n boer huil nie voor sy Toyota bakkie nie. Ek sê juist Toyota, want 'n boer met 'n Ford bakkie huil konstant. En dieselfde as ek baie jaloers op julle ouens met hierdie nuwe Fords. Maar wanneer jy kwaad raak, dan onderdruk jy dit, want jy wil nie hê iemand moet sien dat jy 'n swakheid het nie. En hoe meer hierdie woede van wat aan jou gedoen is probeer uitkom, hoe meer onderdruk jy dit, en elke keer wanneer dit uitkom, ontplof jy, en jy ontplof altyd by die mense wat dit nie verdien nie. Hoe weet jy as jy dinge onderdruk? Jy raak kwaad oor baie klein goedjies. Hier gaan ek nou water drink, dat jy so 'n bietjie dink. My broeder en suster, ek sê weer, my vrou sit hier, my jongste seun sit hier. Alles of jy kan sê, of ek glo my hierdie twee judge vir my. En nie op 'n lelike manier nie, maar hulle hou my op my tone. Hoor nou wat ek vir jou sê, ek praat uit ondervinding uit. Ek het kwaad geraak vir die simpelste goedjies in my huis. Want ek het goed in my lewe geonderdruk. As jy hierdie persoon is dit omdat daar goed is waarmee jy nie gedeel het nie. Die kleinste klein dingetjie laat jou ontplof. Nog 'n teken dat jy sukkel met woede in jou lewe, is jy reg hiervoor. Dis mense wat kla oor alles. Kla oor die juffrou by die skool. Kla oor die werker in die pad. Kla oor die waiter in die restaurant. Kla oor die pastoor wat nie wil ophou kla nie. Kla oor alles. Jy het 'n probleem. Nog 'n teken is mense wat oorsensitief en verdedigend is. Die geringste klein dingetjie, dan wil hulle dammies in hulle monde sit en arme ek is oupa uil. Nog 'n probleem wat ons het in ons lewens, hoor mooi wat ek nou vir jou sê, is ons maak staat op ons pyn. In ander woorde, jou pyn het vir jou 'n kruk geword. Jy het hierdie video wat jy in jou gedagtes speel, van dit wat met jou gebeur het in jou lewe. Jy het al 'n 4-season special op Netflix. En wanneer jou lewe begin, dan is dit net, arme ek. Elke keer wanneer daar iets gebeur, dan dink jy terug aan hierdie dinge wat met jou gebeur het, want jy maak saak
Of daai pyn maak vir jou meer saak as enigiets anders. Dit het 'n kruk geword in jou lewe, maar laasweek het ons gesien dat Paulus sê, moenie vir die duiwel plek gee nie. Daai woord plek beteken 'n geleentheid. Woede bring skade, my broeder en suster, aan jou gedagtes, aan jou emosies, maar ook aan fisiese verhoudings om jou. En daarom sê hy, moenie vir die duiwel plek gee nie. Ek sê dit weer, ons deel met mense week in en week uit. Ek het so hele ruk terug, ek dink 'n jaar terug, jy moet nou help. Ek dink dit was iets soos 11:00, 11:30 die aand. Belle ou my. Pastoor, jy moet nou na my huis toe kom en my huwelik kom regmaak. My antwoord aan hom was, jy het dit opgevoeder oor 20 jaar, ek gaan dit nie in 'n halfuur regmaak nie. Want dis wat ons doen, hoor wat ek vir jou sê, van julle is ongelukkig in julle huwelike, nie omdat daar fout is by jou maat nie, maar omdat jy nie hierdie goed uitgesort het in jou lewe nie, dit het 'n kruk geword. Daarom het ek ook vir jou gesê, sê Paulus, moenie die Heilige Gees bedroef nie, want die Heilige Gees probeer hierdie goed in jou lewe reg te maak, maar jy steun so op dat jy kan nie meer sonder dit lewe nie. Daarom, al wat jy kan doen, let it go. Chuck it, ek like it. Ek het nie eers beplan daarvoor, maar dis die woord vir die maand. Let it go, let it go. Daarom so baie saam met my swaarste dogtertjie gekyk. Jy gaan moet hierdie ding laat gaan. Ek skiep oor soveel notas, ek gaan klaarmaak. Jy weet my broeder en suster, die laaste dingetjie wat ek vir jou wil wys, jy moet mooi hoor wat ek vir jou sê, is hierdie. Is baie mense in die kerk. Jesus het die tronkdeur vir jou oopgemaak. Die deur is oop. Maar mense het so afhanklik geword van hulle pyn, en ek praat uit ondervinding hierso. Jare terug het ek en Natalie eendag hierdie gesprek. Ek het regtig in my lewe verskriklike woede gehad. Ek weet mense dink partykeer ek is hierdie baie kwaai ou, maar ek is regtig nie. Inteendeel seun, ek is jou favorite. Ja, one time. Hy het ja gesê. Ja. Maar daar was 'n stadium in my lewe wat dit nie so was nie. Julle kan my ietsie aansit, dankie Jakes. Die geringste dingetjie het my kwaad gemaak. En ek sal nooit vergeet byvoorbeeld, net om 'n voorbeeld te noem, wat ons eendag gaan uit eet het, jare terug. Ek al, ek weet nie, 15 jaar terug. Ek is in die bediening, pappa. Oom pastoor. En ons sit by Panarotties en hier's 'n groep jong manne en hulle, ek hou nie van hulle taalgebruik nie, en is regtig lelik en maar ek hou my mond, maar hier binne, daai pot begin so te en hulle het niks aan my gedoen nie. En toe is al buitekant die kolonnade kom. Net so voor die deur, toe sê ek vir hierdie ouetjie, my seun, hierdie oom gaan vir jou seermaak vanaand. Hy het niks aan my gedoen nie. En die 3 manne besluit, right, die gat ons, en hulle jump die ou oom. En die ou oom het hulle plat geslaan. En ek het al weggestap en gevoel soos He-Man. En die volgende dag gebid dat daai 3 seuns nooit na ons gemeente toe moet kom nie. En ons lag daaroor, maar ek is ernstig oor wat ek sê. Want wat sou hy gesê het as hy my op die verhoog moes sien? En hulle het niks aan my gedoen nie.
Ek het gesnap teenoor my vrou, party daar vir die geringste goedjies, wat as ek terugkyk en dink ek, hoe kan een mens so dom wees en nog asemhaal? Die geringste dingetjie. Inteendeel, sy het eendag vir my hierdie ding gesê, jy's meer genadig teenoor kerkmense as teenoor my. Dit was 'n redelike sny gewees, maar dit was die waarheid. En sommer 'n paar jaar terug, het ek op 'n plek gekom wat ek net besef het, ek kan nie meer nie. Ek is besig om myself te vernietig, ek is besig om my huwelik te vernietig, my seuns begin na my te kyk asof ek hierdie tiran is, en kan ek so ver gaan as om te sê asof ek fake is. Want ek sê een ding, maar ek is iets anders. En ek weet, nie een van julle is so nie, en daar is geen pastoor op aarde wat so is nie. Dis net ek is jammer, ek is die rede hoekom die kerk in so gemors is, ek is jammer. As ek doodgaan, gaan die kerk perfek wees. Gee my nog net so 30 jaar, then I'm out of here. Maar hoor wat ek vir jou sê, en ek het eendag, toe bid ek ernstig oor hierdie saak. En ek sê vir die Here, ek het hierdie, en hoor nou wat ek sê, ek praat nie net van bietjie kwaad nie, ek het haat in my gehad. Absolute haat. En ek het eendag, toe kom ek na my vrou toe, en ek sê vir, ek weet nie hoe om te leef sonder hierdie haat in my nie. Want dit is soveel jaar. Ek weet nie hoe die lewe gaan wees sonder dit in my nie. Ek was daai ou. Maar baie van julle ook. En ek kan vir jou hierdie ding sê. Toe ek daai ding regtig vir die Here oorgee. En dit was 'n daaglikse besluit en is tot vandag toe 'n besluit wat ek moet maak. En toe ek vir die Here moes sê, Here, ek kies om te vergewe. Daai persoon verdien dit nie, en ek wil nie, en ek voel ek sal regverdig wees as ek gaan my wraak op daai persoon uitoefen. Soos wat jy voel. En die ding is, jy's heel moontlik reg. Maar God het nie jou goed wat jy aan hom gedoen het, teen jou gehou nie. En hy verwag van jou om daai gesindheid teenoor iemand anders te hê. Die deur is oop. Die deur is oop. Wil jy nie miskien vanoggend, jy weet wat daai dit is in jou lewe. Maar wil jy nie dalk vanoggend vir die Vader vra om deur sy Heilige Gees regtig jou hart te begin sag maak. Maar dan ook vandag die besluit neem deur te sê ek voel dit nog nie. Ek wil nog met daai ou of oor daai ou ry met iemand anders se bakkie sodat dit nie na my toe kan wys nie. Maar wil jy nie vandag daai besluit maak deur te sê ek gaan vergewe. Ter wille van hom wat in my plek en in jou plek ons skuld gedra het, sodat ons versoen mag word met God. Maak daai besluit. Ek weet jy is bang. Hy sal jou daaruit lei. En ek sê net vir jou, toe ek daai ding vir God gegee het, die vryheid wat ek in my lewe begin beleef het, is iets wat ek nie vir jou kan verduidelik nie. Kom die goed nog by my op? Baie. Daar is nie 'n dag in my lewe wat hierdie goed nie voor my geswaai word nie. En elke keer sê ek is vergewe, ek sal vergewe. Ek wil jou uitdaag, wil jy nie vanoggend hierdie besluit maak nie. Vat net so 'n paar sekondes, dan praat jy met die Vader.
Vader, hier's mense hier vandag wat, Here, hulle dra sulke verskriklike swaar sakke van pyn. Here, hier's mense wat hier sit wat regtig sukkel. Hier's mense wat regtig seer het. En ek weet dat U verstaan ook. En ek weet ook dat U verstaan dat as hulle sou wou wraak neem, menslik gesproke, is baie van hulle geregtig om dit te doen. Maar dis nie die gesindheid wat U vir ons kom leer het nie. Here, U weet hoe moeilik dit vir ons is. Ons is nie U nie. Ons het nie die vermoë om nie so aangeraak te word en net, Here, ons is net nie perfek nie, ons is net nie U nie. En daarom sukkel ons hier op aarde en ons dra baie swaar laste. Maar ek dank God dat U weet daarvan. Hebreërs leer vir ons dat ons het dan nou nie 'n hoëpriester wat nie wel bekend is met ons swakhede nie, want hy was in alles versoek net soos ons. Op 'n ander plek skryf die skrywer en dan sê hy dat alles is ontbloot voor die oë van hom met wie ons te doen het. U weet alles, U sien alles en U sien hoe ons sukkel. So ek wil U vra dat U vanoggend deur die krag van U Heilige Gees elke persoon wat hier sit en uitroep, wat sê ek wil vergewe, maar ek sukkel. As hulle U vra vir hulp, wil ek vra dat U deur die krag van U Heilige Gees hulle sal aanraak vandag en dat daar 'n bonatuurlike verandering in hulle harte sal kom. Here, ons kan net doen wat ons kan, maar U is die dokter. U alleen kan genees. Ons kan nie. En daarom vra ek dat die genesende krag van God sal vloei vir elke hart wat bloei vandag. En dat U ons sal help, dat U ons hierdie gesindheid wat U het, om net aan te hou vergewe, dat ons daai gesindheid in ons harte sal kweek. Vir party is dit baie moeilik, Here, en U verstaan dit. Maar Here, U het nie groot dinge nodig om 'n wonderwerk te doen nie. Net 'n eenvoudige help en U bring die grootste wonderwerk ooit. So Here, gryp asseblief in elkeen se lewe. Sal U die balsem van Gilead aan elke wond smeer vandag. Sal U volmaakte genesing bring aan elke persoon wat so diep gewond is. Mag hulle U vergifnis vandag ervaar op 'n bonatuurlike vars wyse, sodat hulle weer vergifnis sal kan gee. Ek dank U, Here, dat vandag 'n dag van wonderwerke is en dat U ons sal help dat oor 'n jaar van vandag af maksimum ons sal terugkyk en sal sê, ek kan nie glo wat die Here vir my gedoen het nie. Maak ons vry in Jesus se naam. Amen.